Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Sonde, uitermate sondig. Sodat die sonde deur die gebod uitermate sondig kon word. Romeine hoofstuk 7 vers 13. In groot genade, volgens sy goddelike karakter, het God lank met Lucifer verdra. Die gees van ontevredenheid was nog nooit tevore in die hemel bekend nie. Dit was 'n nuwe element, vreemd, geheimsinnig, onverklaarbaar. Lucifer self was aanvanklik nie vertroud met die ware aard van sy gevoelens nie. Vir 'n tyd was hy bang om die werkinge en verbeeldings van sy gedagtes uit te druk. Tog het hy hulle nie verwerp nie. Hy het nie gesien waarheen hy dryf nie. Maar sulke pogings as wat oneindige liefde en wysheid alleen kon bedink, is aangewend om hom van sy fout te oortuig. Sy ontevredenheid is bewys om sonder rede te wees, en hy is laat sien wat die gevolg sou wees van volharding en opstand. Lucifer was oortuig dat hy verkeerd was. Hy het gesien dat die Here is regverdig in al sy weë en goedgunstig in al sy werke. Psalm hoofstuk 145 vers 17. Dat die goddelike insettinge regverdig is en dat hy hulle as sodanig voor die hele hemel behoort te erken. Hy het amper die besluit geneem om terug te keer, maar trots het hom verbied. Hy het volhardend sy eie koers verdedig en homself ten volle toegewy aan die groot stryd teen sy maker. Satan se rebellie sou 'n les vir die heelal wees deur alle komende eeue, 'n ewige getuienis van die aard van sonde en die verskriklike gevolge daarvan. Die uitwerking van Satan se heerskappy, die uitwerking daarvan op beide mense en engele, sou toon wat die vrug moes wees van die tersystelling van die goddelike gesag. Dit sou getuig dat die welstand van al die skepsels wat hy gemaak het, met die bestaan van God se regering verbind is. Dus moet die geskiedenis van hierdie verskriklike eksperiment van rebellie 'n ewigdurende beskerming vir alle heilige wesens wees, om te verhoed dat hulle mislei word oor die aard van oortreding, om hulle te red van sonde en die straf daarvan te lei. Die oneindige waarde van die offer wat vir ons verlossing vereis word, openbaar die feit dat sonde 'n geweldige ewel is.